Dis tyd vir die tweede Jukebox-toer. En vanjaar toer ons deur Namibië. So, kyk uit vir my, Pieter Koen. En vir my, Willem Botha, in 'n dorp naby jou. Ons toer vanaf 20 Februarie tot 3 Maart. En ons skop dinge af in Keetmanshoop, dan Aranos, Walvisbaai, Groontfontein, Oudtshu, Gobabis en Windhoek. So vir meer inligting besoek www.jukeboxtoer.co.za. Ons maak weer so, sien jou daar.